Julle, so ek het nou 'n bietjie lanklaas gepost, my lewe was bietjie woes geweest. Ek het nou maandag gegaan om my lashes en my wenkbroue te doen vir die matriekafskeid wat nou Vrydag is. En toe ons nou by die huis kom na die afspraak, het my tannie my ma gebel en vir my ma gesê my ouma is oorlede. En toe tref het ons 'n bietjie, ek meen dis jou ouma. En 'n little background story, ek het haar nie baie gesien nie, want sy het in Krugersdorp gebly en ons bly nou mos in Klerksdorp. So dit was bietjie woes geweest. Ons het haar nie baie gesien nie met skool en die lewe gebeur. So het ons haar nie baie gesien nie. Maar ja, môre is nou die begrafnis. So ons gaan nou môre vroeg Krugersdorp toe ry vir haar begrafnis en dan na ons daar klaar is gaan ons huis toe kom, dan moet ek myself voorberei vir die matriekafskeid wat nou voorlê vir Vrydag. So ek het nou gedink julle kan my join waar ek gou vinnig net my hare droogblaas en my skoene skoonmaak vir die matriekafskeid, want ek gaan versekerlik nie môre tyd kry nie. Ja, so geniet hom. Okay, so nou dat die ergste van my hare droog is, is dit kind of beter. Dit is daarom nie so super nat nog nie. Net soos nog hier en daar, maar is okay. So nou gaan julle my join om my skoene skoon te maak. Okay, so dis hoe my skoentjies lyk. Dit is nou tekkies vir die matriekafskeid. Dit is wel groen en dit pas by my naels. So ja, join my. Ek gaan gou goed kry om dit skoon te maak. Ek weet dit gaan verskriklik lyk. Ek gebruik hierdie phone cleaner. Dit is eintlik vir jou dashboard en goed soos dit. Maar ek het al uitgefigure dit werk nog om my skoene skoon te maak. So as dit werk, hoekom nie? So die is die dingetjie waarmee hom skrob. Bietjie lekker water die ding te pas. Uiteindelik. So basically wat jy dan gaan doen is, jy gaan jou skoentjie vat en die ding vind en dan bietjie foam spuit en daar net daar neer plak en dan ek weet nie of daar 'n major verskil gaan wees nie. Oeh, hierdie ding wou net te val, ek het hom net hier geplak, jy weet. Okay, so dis die mekaar, dit lyk kan sien nie, en dis die after daarbo. So, ek gaan gou my skoene skrob en dan kom ek terug. Meestal van julle gaan seker wonder wat doen jy as jou skoen bietjie foam op het. So basically kan jy hom eintlik met 'n handdoek of 'n lappie of 'n ding afvee, maar ek het nou nie 'n handdoek of 'n lappie by my nie, ek het gewoon vergeet. So ek gaan nou weer eens 'n wet wipe gebruik. Ek kies 'n wet wipe. Ek het my wet wipes is lief vir mekaar. Ek weet lyk wel wet, maar dan vee hom net 'n bietjie af, die ergste foam. Kyk, ek gaan hom net eers so silwer skoon maak soos wat hy was, of toe hom gekoop het nie. Maar hy maak hom darm skoon soos die ergste. Maak hy weer darm weer mooi skoon. Dan lyk hy darm weer amper splinternuut. So ek is very excited om te dra, julle, dis so cute. En dis so comfy. En dit laat mense voetjie nog klein lyk, for some reason is my voetjie baie klein en dit, maar is cute. Okay, so nou is beide my skoentjies mooi en skoon en reg vir Vrydag. Ja, so dankie dat julle my gejoin het vir 'n video. Al lyk dit nie altyd of dit fun is nie. Ek meen, ek is nie die funste persoon nie, maar dankie dat julle my gejoin het vir die video. Sorry. En dan sien ek julle tot volgende keer en sien julle dan. Soet wees en kyk of ek vinnig vir julle dalk kan post Vrydag as ek kans kry. Ja, so cheers.